Ek is God die Almachtige, wandel voor my aangezicht, dan sal jy opreg wees. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Christus Jezus ons Heere, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Heere saam in antwoord op sy groet en ons sing Psalm 146. Psalm 146, daarvan vers 1. En ook vers 8, dus die God der leermacht, de trouwe bondsgod van wel eer. Vers 1, vers 8, Psalm 46. Prijs die Heer met blije galme, o my ziel, das rijke stof. Ek sal levenslang my psalme vrolijk toe by aan sy lof, en om wat sy guns my bied, altyd groot maak in my lief. Dus die God der leermagte, trouwe bondsgod van weleer, God van wordende geslachte, tot in eeuwigheid die Heer. Zie ons in die God der Heer, prijs sy grootheid, loof die Liters, ons gaan luister na die wet van die Heere, daarna belei ons voor om ons skuld, uit Psalm 25 vers 3, na die geloofsbelijdenis as uitbreiding ook vers 7, Psalm 25 vers 3, na die wet vers 7, na die geloofsbelijdenis as uitbreiding daarop. Ons gaan die wet van die Heere lees uit Exodus 20, en wanneer ons dit doen, dan spiel ons onszelf in die wet van die Heere, en dan besef ons, dat die wet vir ons 'n kenbron van ons sonde is. Wanneer ons die wet lees, kan ons nie anders nie as om te besef, dat ons skuldig staan voor God. Daarom moet ons ons skuld bely nadat ons die wet gelees het, en dan kan ons nie anders nie as ons besef, dat ons nie kan voldoen aan die eise van die Here nie, dat ons verlossing nodig het van iemand wat wel kon voldoen, en dis ons Here Jesus Christus, en daarom is die wet uiteindelik 'n tugmeester na Christus. En wanneer ons dan verlos is deur die soenverdienste aan die kruis van ons Here Jesus Christus, dan moet ons besef hoe ons die Here daarvoor dankbaarheid moet bewys, en daarom is die reël ook, die wet ook ons reël van dankbaarheid. Dit is hoe ons ons dankbaarheid aan God bewys. Ons is gehoorsaam dan aan die wet van die Here, nie omdat ons iets daarmee kan probeer verdien nie, maar omdat ons reeds verlos is en die Here daarvoor dankbaar is. Exodus 20 vanaf vers 1. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag nie, mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, en die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. MUZIEK
al mijn zondes mij vergeven. Dit is in 1 Johannes 1 vers 8 tot 10, hoor ons die waarschuwing. As ons sê dat ons geen zonde het, nie mislei ons onszelf en is die waarheid nie in ons nie. As ons ons zondes belei, hy is getrouw en regverdig om ons daar die zondes te vergeven en ons van alle ongerechtigheid te reinig. Maar als ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot de leenaar en is sy woord nie in ons nie. En elkeen wat is met de ware berouw oor sy sonde en in oprechte geloof, sy toevlug neem na die Heere Jezus Christus as sy enigste saligmaker, die enigste verlosser, verkondig die woord, vergifnis van sonde. Maar elkeen wat die genade van die Heere verwerp, aan hom verkondig die woord dat die toorn en die straf van God op hom sal bly, solank hy na die sondige lewe bly voortleef. Ons doen blydenis van ons geloof, en elkeen van ons spreek die apostoliese geloofsbelydenis in die hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, en waar hy sal kom om te oordeel, die levende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en een ewige lewe. Liefde, die woord van die Heere spreek tot ons vanochtend uit Genesis 17. Ons is steeds bezig met ons reeksie oor die verbond en ek beloof, ons gaan uit Genesis uitkom op een stadium. Goed moontlik volgende sondag. Genesis 17, die sal onthou, ons het begin by Genesis 15, want is waar die verbond amptelik ingestel word, die ceremonie van die instelling van die verbond plaasvind. Net om vir ons een idee te gee, oorsigtelik eers van wat is die verbond en wat het behels. En toe het ons begin by die begin, Genesis 1 tot 3. En toe het ons verder gegaan na Genesis 6 en 8 en 9, die verbond met Noach. En ons gaan verder aan en ons kyk weer, staan weer vir oomblik stil by die verbond met Abraham. Hierdie keer in die verloop van die verbond, nie soseer net as 'n inleidende stilstaan by wat die verbond behels nie, ons kyk na die groei by die verbondsfase in Abraham. Genesis 17, ons gaan saamlees van vers 1 tot 27. Ons gaan eers lees en dan sal ons bid. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almachtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. En ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder. Toe val Abraham op sy aangesig, en God het met hom gespreek en gesê, wat my aangaan, kyk, my verbond is met jou, en jy sal die vader van een menigte van nasies word. Daarom sal hulle jou nie meer Abraham noem nie, maar jou naam sal wees Abraham, want ek maak jou een vader van een menigte van nasies. En ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak, ek sal jou tot nasies maak, en koning sal het jou voortkom. En ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou.
En ek sal aan jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee, die hele land Kanaan as 'n ewige besitting, en ek sal vir hulle 'n God wees. Verder het God aan Abraham gesê, maar jy moet my verbond hou, jy en jou nageslag na jou, van geslag tot geslag. Dit is my verbond wat julle moet hou tussen my en julle en jou nageslag na jou. Al wat manlik onder julle is, moet besny word. Julle moet aan die vlees van die vooruit besny word, dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en julle. 'N Seentjie van 8 dae moet onder julle besny word. Al wat manlik is in julle geslagte, die wat in jou huis gebore is en die wat van enige vreemdeling met geld gekoop is, wat nie van jou geslag is nie. Die wat in jou huis gebore en met jou geld gekoop is, moet sekerlik besny word. So moet dan my verbond in julle vlees wees, as 'n ewige verbond. En wat manlik is in die vooruit het, wat nie aan die vlees van sy vooruit besny is nie, die siel moet uit sy volksgenote uitgeroei word. Hy het my verbond verbreek. Verder het God aan Abraham gesê, Sarai, jou vrou, moet jy nie Sarai noem nie, maar haar naam sal Sarah wees. En ek sal haar seën, en jou uit haar ook 'n seën gee. Ja, ek sal haar seën, sodat sy tot nasie sal word, Konings van volke sal uit haar voortkom. Toe val Abraham op sy aangesig en hy lag en sê in sy hart, kan daar vir een wat 100 jaar oud is, 'n kind gebore word, of kan Sarah wat 90 jaar oud is, baar? En Abraham sê aan God, ag, mag Ismael lewe voor die aangesig. Toe antwoord God, voorwaar, jou vrou Sarah sal vir jou 'n seun baar en jy moet hom Isak noem, en ek sal my verbond met hom oprig as 'n ewige verbond vir sy nageslag na hom. Ook wat Ismael aangaan, het ek jou verhoor. Kyk, ek seën hom en maak hom vrugbaar en vermeerder hom buitengewoon. 12 vorste sal hy verwek en ek sal hom 'n groot nasie maak. Maar my verbond sal ek oprig met Isak wat Sara vir jou ander jaar op hierdie tyd sal baar. En nadat hy klaar met hom gespreek het, het God van Abraham af opgevaar. Daarom neem Abraham sy seun Ismael en almal wat in sy huis gebore is, en almal wat met sy geld gekoop is, almal wat manlik was onder die mense in die huis van Abraham, en hy die vlees van hulle vooruit nog op daardie selfde dag besny, soos God met hom gespreek het. En Abraham was 99 jaar oud toe hy in die vlees van sy vooruit besny is, en sy seun Ismael was 13 jaar oud toe hy in die vlees van sy vooruit besny is. Op daardie selfde dag is Abraham en sy seun Ismael besny. En al die manne van sy huis, die wat in sy huis gebore en die wat van vreemdelinge met geld gekoop is, is saam met hom besny. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, hemelse Vader, waar ons vanoggend in nederigheid by mekaar kom met 'n diepe besef dat ons lewens in die hand is en ons ganse bestaan in die hand is en alles wat ons besit in die hand is en ons dit so vinnig in 'n oogwink kan verloor, waar ons gisterand weer herinner is daaraan hoe maklik alles kan verdwyn, dan moet ons besef dat dit wat belangrik is in die lewe is die geestelike dinge, dat dit wat belangrik is is ons verlossing, dat hierdie lewe kort is, dat hierdie lewe vlytig is, dat dit vinnig kan verdwyn, dan kan ons nie anders nie as om weer nederig te word voor u vanoggend met 'n nuwe besef van hoe kosbaar dit is om verlos te wees in Christus, hoe kosbaar dit is om in verhouding met u te kan leef. En ons wil bid dat u tot ons sal spreek uit die woord vanoggend, dat u vir ons sal wys maak tot die omvang van die verbond, tot die betekenis daarvan, dat ons sal besef hoe dit ons lewens deurdring, hoe dat u dit deur die verloop van die verlossingsgeskiedenis en deur die verloop van die geskiedenis van die mensdom uitgevoer het, die plan uitgevoer het en hoe ons deel kan wees daarvan. Ons wil bid dat u vir ons sal toerus om ons dienswerk te doen tot die eer, dat u vir ons sal toerus vanoggend ook uit Genesis 17 om te kan getuig van die verlossing, van die genade, van die liefde wat u aan ons bewys het voordat ons enigsins nog bekeerde harte gehad het. Ons dank u daarvoor, ons bid dat u tot ons sal spreek en dat elkeen van ons, 'n swakke dienskneg en diensmaagd, bereid en gewillig sal wees om te luister. Ons bid dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus, ons enigste saligmaker en verlosser alleen. Amen. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, ons gee vinnig weer vir die voelvlug van waar ons getrek het, en die voelvlug raak nou al hoe langer, want ons trek al hoe verder in die verbond, so ek gaan nie baie lank daarby stilstaan nie, maar ons het gekyk na wat die verbond is, en gesê die verbond is 'n verbintenis in bloed deur God ingestel. Met ander woorde,
een verbintenis van leven en dood, door God ingestel, eenzijdig, soeverein van zijn kant af, maar waarin hij die mens een partij maken in die ooreenkomst. Daarie verbond is een verbintenis waarin God zekere beloftes maak aan die mens wat samen met hom in hierdie verhouding staan, maar waarin hy ook zekere eisen van hom stel. Met andere woorde, God sê, ek beloof aan jou hierdie dinge, maar ek eis van jou gehoorzaamheid. En dit het ons gesien in Genesis 15, met die instelling van die verbond, dat uiteindelijk kom het hoofsakelijk neer op vier goede, mens kan het uitbrei en subafdelings daarin bijvoeg, maar die vier hoofsake van die beloftes van die verbond is, God beloof aan Abraham groot nageslag, hy beloof aan hom een land om in te bly, hy beloof aan hom seën, wat specifiek in Deuteronomium, ach, in Genesis 12 uitgesprek wordt, as jy sal geseën word, allemaal wat jou seën sal geseën word, en wie jou vervloek sal vervloek word. En in jou, sê hy, sal alle geslachten geseën word. En uiteindelijk beloof hy om een verhouding, sê ek sal vir jou God wees, jy moet vir my een volk wees, wandel voor my aangezig, hou my verbond, stel die eise, uiteindelijk ook, as deel van die verbond. Dit ons gesien in Genesis 1, dat hierdie verbond nie maar ontstaan het in Genesis 15 met die ambtelike instelling daarvan, met die ceremonie daarvan nie, dat die elemente hiervan alreeds in Genesis teenwoordig is. Met andere woorde, dat God van die begin af vir die mens een plek gegeet, Eden gegee, dat hy van die begin af in verhouding met die mens gestaan het, dat hy die mens geseen het, staan daar in Genesis 1 vers 28, en dat hy vir die mens in hierdie verhouding met hom stel, en al hierdie beloftes en die nageslag elemente steenwoordig daarin, dat God die opdrag gee, is vrugbaar en vermeerder, vul die aarde. Die mens val in sonde, is nie gehoorzaam aan die een enkele eis wat God gestel het in die tuin van Eden nie, val in sonde, verdoem homself, verbreek die verbond daardoor, maar God behou dit in Genesis 3, en al die elemente is steeds teenwoordig. En toe het ons aangegaan na Noach toe en gesien, weer eens kom God daar met diezelfde elementen van die beloftes van die verbond, weer kom God met die eise, maar die verbond groei en ons inlichting oor die verbond groei. Ons sien by Noach om te leven in die verbond is om terug te keer na die skeppingsorde van God, ons sien daar dat die verbondsfases van Genesis 1, 2 en 3 verbind is aan die van Genesis 6 en 8 en 9. Ons sien dat die verbond spruit uit Godse reddende genade, as hy kies om Noach en sy familie te red. Ons sien die norm vir die verbondslewe is die huwelik, gesinslewe, die huwelik wat kinders voortbring, en ons sien die verbond is een instrument van die behoud van die mensdom en van die skepping. Ons sien die verbond is universeel en alles omvattend, en ons sien dat God in die verbond werk met tekens, met symbole soos die reënboog. As ons dan by Genesis 17 kom, dan is hier baie belangrike ander context wat ons ook in gedachte moet hou, en is die context van Genesis 16, wat net voor hierdie gedeelte gebeur. So, in Genesis 15 kom God en hy stel hierdie verbond in en hy maak dit ambtelik en hy doen die hele ceremonie. In Genesis 12 het God al hierdie beloftes aan Abraham gemaak en hy is dus duidelik wat God aan hom beloof het en is duidelik wat God van hom eis. En na dit alles, na die belofte gedoen is en die bevestiging daarvan gegees in Genesis 15 met die ritueel, kom Abraham en hy toon in Genesis 16 ongeloof, nie net Abraham nie, maar ook sy vrou Sarai. As Sarai na hom toe kom en vir hom sê, die Heere het vir ons beloof, hy gaan vir ons een nageslag gee, maar ek sien het nie gebeur nie, want ek raak oud en het het nog nie gebeur nie en is nie meer vir my moontlik om swanger te raak nie, so Kom, ek gee vir jou my slavin Hagar. En Sarai kom en sy gee vir hom Hagar en sy sê, verwek hierdie nageslag wat God aan ons beloof het, deur my slavin Hagar. Sien, God het beloof dat daar een groot nageslag sou kom, maar daar is een probleem, hulle is te oud. Hulle kon nie meer een groot nageslag verwek nie. Abraham kon dalk nog, Mick Jagger het onlangs op 73 nog weer pa geword, en Abraham het heel wat ouder geword as Mick Jagger, Abraham het 175 jaar oud geword, Sarah het 127 jaar oud geword, die mens het in Abrahamse tyd nog heel wat ouder geword, na die sondvloed heel wat minder, as voor die sondvloed, toe mense honderde jare oud geword het, maar selfs net na die sondvloed nog het mense lang geleef. En mense sou kon dink, miskien sou dit vir Abraham nog moontlik wees, inteendeel jy sou reg wees. In Genesis 25 sien ons dat nadat Sarah dood is, het Abraham weer met 'n nuwe vrou getrou en hy het nog kinders verwek. Maar Sarah kon nie meer nie. Sarah was te oud om kinders te kry. Het was nie menslik moontlik vir haar om kinders te kry nie.
En dan kom gee sy vir hom Hagar. Sy sê, vat my slavin, my Egyptiese slavin. En daarin is natuurlijk een bykie ironie, dat die Egyptenaar wat een slaaf was van Sarah, vir Abraham gegee word om vir haar een nageslag te verwek, en vir hom een nageslag te verwek, en uiteindelijk zou die nageslag van Abraham slawe word van die Egyptenare. Maar soos Eva vir Adam die vrug gee, en hy nie die ruggraat gehad het om voorin toe te tree en sy vrou te beskerm, omdat hy die een was in die directe lijn van gesag nie, net soos wat Adam nie kon voorin toe tree en vir die slang kon sê, los my uit, los my vrou uit, praat liever met my as jy met iemand wil praat, en hy die opdrag nagekom het en hy die verantwoordelikheid geneem het nie, is het Eva wat voorin toe tree en sy neem van die vrug, en Adam laat haar toe om daar die rol te vervul in die skeppingsorde van God, van die man en vrou word omgeruil en hulle val in die sonde, en precies diezelfde ding gebeur. Die verskil is, Adam het een vrug gekry, Abraham kry een slaaf. Maar uiteindelijk is dit diezelfde idee, die mens val in sonde, die mens reageer op Godse beloftes en Godse verbond met klein geloof. Hulle kan nie dink dat as het nie menselijk moontlik is vir ons om nog kinders te kry, dat het vir God moontlik is nie. Die mens het nog nie, verstaan nog nie die omvang van Godse soevereiniteit en Godse almag nie. En daarom kom God uiteindelik in Genesis 17 en hy kom betoon meer geduld en meer genade as wat vir enige mens sou moontlik wees, ten spuite van die feit dat Abraham en Sarah in ongeloof optreek, kom God na hulle toe, en hy kom geef vir hulle hierdie teken van die verbond, hy kom geef vir hulle nog een bevestiging van sy verbond. En hy doen dit in die vorm van die besnijdenis. En in die besnijdenis, en in hierdie handeling van God in Genesis 17, is daar dan weer een klompie aspekte wat ons moet raak sien, van die verbond en van die groei van die verbond, en die betekenis van die verbond. En die heel eerste daarvan, wat ons moet raak sien is, God bevestig weer sy beloftes. God bevestig weer die beloftes wat hy van die begin af gemaakt het, die beloftes wat hy herbevestig het, die beloftes wat hy ambtelijk gemaakt het in Genesis 15, bevestig hy weer, ek sal vir jou een nageslag gee, ek sal vir jou een land gee, in vers 8, ek sal jou seën, sien ons, wanneer hy sê, hy sal vir Sarah seën in vers 16, onder andere, en ek sal een verhouding met jou bou. Jy moet gehoorsaam wees, die eise is hier, vers 1 en 9, ek is God die almagtige, wandel voor my aangezicht, dan sal jy oprecht wees, in vers 9, jy moet my verbond hou, jy en jou nageslag. En dan sien ons een ander interessante ding raak, en dit is dat, wanneer ons die belofte sien in hierdie gedeelte, dan sien ons een interessante structuur in Genesis 17. En hou dit gerus in gedachte, as jy weer Genesis 17 lees, dat Genesis 17 begin met die beloftes. Maar dan hier van vers 9 af slaan hy oor na die teken van die verbond toe, die hele beskrywing van die besnijdenis. En dan van vers 15 tot 21 praat hy weer oor die beloftes en die uitvoering van die beloftes. En dan vers 20 tot 22 tot 27 beskryf die uitvoering van hoe Abraham en Sarah uiteindelik reageer en doen wat hulle moet doen en hierdie opdrag van God uitvoer. Met andere woorde, die teken van die verbond wat God instel in Genesis 17, die teken van die besnijdenis, staan getoebroekie in die beloftes van die verbond. En kyk ons dan daarna, dan sien ons al hierdie aspekte van die beloftes van die verbond. So God bevestig al die beloftes en die eise van sy verbond. Maar ons kry een paar ander interessante leidrade. Die tweede ding wat ons moet raak sien is, ook hierdie verbond is verbind aan al die vorige verbonde. Dis verbind in hierdie beloftes van die verbond wat ons gesien het, vers 2 en 6, die herbevestiging van die nageslag, vers 8, die belofte van die land, vers 16 en 20, die belofte van seën, en die verhouding van God tot sy mens, tot Abraham en sy nageslag. Die woord verbond kom 13 keer voor in Genesis 17. Met andere woorde, oor en oor sê God, ek en jy is verbind aan mekaar, ek en jy staan in 'n verhouding, ek en jy het 'n verbond met mekaar gesluit, 13 keer oor en oor herhaal. Maar hier is ook spesifieke sake wat die verbond aan mekaar verbind. In Noach, in die verbond met Noach, kom God die eerste keer en hy gee 'n teken. En hier kom God weer en hy gee 'n teken van die verbond. By Noach kom sê God vir die eerste keer, hierdie verbond is 'n ewige verbond. En ook hier kom hy en sê, dit is die ewige verbond. En dit verbind ook hierdie verbond aan die Davidiese verbond, wat ons later by sy kom, as God verbond sluit met David, dan sê hy ook, iemand uit jou nageslag sal verewig op die troon sit. Dit is die ewige verbond.
En uiteindelijk zien we ons ander element hier, en dit is dat hier iets is, een element of een belofte van een koninklijke nageslag, wat ons uiteindelijk uit David verder ontwikkeld zal zien, als God sê, jouw nageslag, daar zal voor jou een koning op die troon sit, voor jouw nageslag, tot in eeuwigheid. En so word hier die verbonden aan mekaar verbind, en so moet ons begin raak sien, dat ons het nie te doen met een skeppingsverbond, en een behoudsverbond, en een noachitiese verbond, en een abramitiese verbond, en een mosaïse verbond, en een davidiese verbond nie. Ons het te doen met een verbond, wat in verschillende fases aanhou groei. Ons het te doen met een progressieve openbaring. Ons het te doen daarmee dat God bezig is om een verlossingsplan uit te voeren wat hy vir die mens al hoe meer kennis van gee. Die mense kennis van wie God is en wat hy doen en hoe hy sal verlos, groei met elke fase van die verbond. Die verbonde is aan mekaar verbind. Die derde punt, hier is een herbevestiging daarvan dat God werk in die verbond deur gesinne, deur families. God bou verbondsgemeenskappe met een huwelik, een gesin en een familie. Ons sien in vers 19 dat hy sê, jou vrou Sara sal vir jou seun baar. Die interessante is om te sien in vers 18, en Abraham sê aan God, ach, mag Ismael lewe voor die aangezig. So Abraham kom bied aan en sê, Here, ach, vestig toch maar hierdie nageslag deur Ismael. Hy is nog steeds op hierdie punt waar hy sê, ons is te oud om kinders te kry. En dan kom sê God pertinent in vers 19, toe antwoord God, voorwaar, jou vrou sal vir jou seun baar. En jy moet hom Isak noem, en ek sal my verbond met hom oprig, as 'n ewige verbond, vir sy nageslag na hom. So God is baie spesifiek daaroor, om te sê, nee, ek gaan nie my verbond oprig met die nageslag van jou slaaf nie, ek gaan my verbond oprig met jou en jou vrou, in julle huwelik. Dis die norm vir die verbond. En daar die huwelik moet kinders voortbring. Dis die norm van die verbond. Dis die vorm waarin God het wil doen. En dit beteken nie dat jy nie 'n verbondslewe kan lei as jy nie getroud is nie. Dit beteken nie dat jy nie 'n verbondslewe kan lei as jy nie kan kinders kry nie. Daar is uitsonderings op die reëls. Ons sien hoe Paulus byvoorbeeld in die Nuwe Testament kom en sê, dis goed dat hy nie getroud is nie. Dis goed dat hy nie kinders gehad het en 'n vrou gehad het nie. Want die type werk waarvoor God hom geroep het, en die type werk sou huwelik dit vir hom soveel moeiliker gemaak het. So daar is uitsonderings op die reël, maar dit bly die norm van God om in die verbond te werk met huwelike, 'n huwelik tussen een man en een vrou, nie een man en een vrou en nog 'n ekstra slaaf nie. Huwelik tussen een man en een vrou, en uit daardie huwelik kom kinders voort, en met gesinne bou God sy verbondsgemeenskappe. Ons sien iets daarvan ook in vers 12, as daar staan dat die seentjies op die 8ste dag moet besny word, en dan is die vraag, waarom kry die dogtertjies nie 'n teken van die verbond nie? Waarom kon God nie? En ons sien, mense is baie geneig om baie maklik te antwoord en sê, maar die rede daarvoor is dat in die antieke Midde-Ooste was dit die kultuur dat mens net met die mans gewerk het. En dis goed en wel, maar God verbreek alle kultuurnorme wanneer het kom by die Bybel. Christus praat met die Samaritaanse vrou, dit was nie in die kultuur aanvaarbaar in die eerste plek om met die vrou te praat in die openbaar nie, en was in die tweede plek verseker nie aanvaarbaar vir die Judeer om te praat met die Samaritaan nie. So die Heere Jezus gee nie om norme te verbreek nie, die Heere Jezus gee nie om kultuurnorme te oorskry nie, en ook in hierdie gedeelte gee God nie om dit te doen nie, want God seën vir Sara, dit was 'n vreemde ding, dis nie hoe dit gewerk het nie. Mense het die man geseën, en sy vrou was outomaties daarby ingesluit, maar hier praat God direk met Sara, en hy sê, ek sal haar seën. So dit gaan nie hier oor kultuurnorme nie. Waarom is God bereid om die vrou te seën, direk, sonder om deur die man te gaan? Maar wanneer hy hierdie opdrag gee, dien hy nie 'n teken aan die dogters toe nie. En die antwoord is eenvoudig dit, dis nog 'n manier vir God om te verseker dat die norm vir die verbondslewe die gesin bly. Want sien, as die dogtertjies nie besny is nie, as die dogtertjies nie die teken van die verbond ontvang het nie, dan beteken dit die enigste manier hoe daai dogtertjie ingesluit word in die verbond is om te leef in haar vader se huis, om te leef onder die besnydenis van die hoof van die huis. En die enigste manier wanneer sy groot geword het om nog steeds in die verbond te bly, is om uit haar pa se huis uit te trek na haar man se huis toe met wie sy getroud en dan onder sy besnydenis te leef. In ander woorde, deur net die mans te besny, net die seentjies wat uiteindelik moet groot word en hulle vader en moeder verlaat en hulle vrou moet aankleef en een vlees met hulle moet word, die norm is om te sê dat daar is een besny in die gesin, die hoof van die huis
is besnij. En die dochter staat onder die besnijdenis van haar pa tot zij trouw, en dan staan zij onder die besnijdenis van haar man. Die norm is die gezin. Die norm is die familie. Terloops, daar is een baie interessante en een noemenswaardige verbintenis aan die achtste dag. Die makkelijke antwoord, waarom is sinkies op die achtste dag besnij? Die makkelijke antwoord is om te zeggen: wel, die vrouw, als sy geboorte geskenk het, was voor 7 dagen onrein, en sy mag eerst die achtste dag in die tempel kom. Maar daar is baie interessante elementen gekoppeld ook aan die achtste dag, in termen van die reinheidswette en specifiek in termen van die loofhuttefeest. Maar ik denk ons sal op een stadium een reeks doen oor die feeste van Israël en sien wat die belangrike verbintenis daar is en die belang van die achtste dag daar is. Hopelijk dit vir u so ietsie om die belangstelling te prikkel as ons dalk op een stadium daarby uitkom. Die vierde punt. Godse verbond werk deur 'n baie spesifieke bloedlijn. God kies om deur 'n baie spesifieke bloedlijn te werk. Ons het gesien in dit wat God gesê het vir Abraham, toe God sê, ag, mag Ismael lewe voor u aangesig, dan antwoord die Here vers 19, voorwaar, jou vrou sal vir jou seun baar, en jy moet hom Isak noem, en ek sal my verbond met hom oprig, as 'n ewige verbond, sy nageslag naam. Dit beteken, Ismael is nie deel van die verbond nie, Ismael moet ook besny word, Ismael is ook een kind van Abraham, en hy is leef in sy vaderse huis, en hy is deel van die verbond, en hy is ingesluit. En God sê selfs, ek sal hom seën, ek sal hom vrugbaar maak en hy sal vermeerder en hy sal 'n groot nasie kom, maar hier is die belangrike onderskeid. Daar is nie 'n ewige verbond met Ismael nie. Daar is 'n groot nageslag, daar is vrugbaarheid, daar is baie kinders, daar is nasies wat uit hom voortkom, maar daar is nie 'n ewige verbond met Ismael nie. Hy herbevestig vers 21, maar my verbond sal ek oprig met Isak, wat Sara vir jou ander jaar op hierdie tyd sal baar. Ons sien reg deur die verlossingsgeskiedenis dat God kies om deur 'n spesifieke lyn te werk. Ons sien reg deur die geskiedenis, ons sien dit reg van die begin af met Kain en Abel, dat Abel se offer vir die Here aanvaarbaar is en Kain se nie, en daar is geen aanduiding dat daar enige iets in Kain was wat inherent boos was in sy offer nie. God het gekies vir Abel en nie vir Kain nie. Die aanname van Kain se offer was nie omdat van Abel se offer was nie omdat Abel wonderlik was nie. Abel kon niks verdien voor God nie. Hulle was allemaal sondige mense wat gebore is met 'n sondige natuur uit twee sondige ouers. Maar God kies om deur Abel te werk. En so gaan dit aan deur die geskiedenis. God kies om deur Abraham te werk. Jy sal sien in Genesis 13 skei Abraham en Lot van mekaar. En nadat Abraham in Genesis 12 die belofte gegee het aan Abraham dat hierdie land, die land Kanaan, sal die land wees waarin Abraham sal bly, en dis die land waarin hy geseën sal word, en die twee van mekaar moet skei, dan vra Abraham vir Lot, waar wil jy heen gaan? En hy kies om die land te verlaat waar die seën van die Here op Abraham rus. Dwaase besluit. En hy eindig oor kan die Jordaan, wat uiteindelik Sodom en Gomorra is, waar Abraham al moet gaan red, en wat verwoes word en vervloek word. Maar tussen Abraham en Lot kies God om deur Abraham te werk. En uiteindelik kies God om deur Isak te werk in plaas van Ismael, en uiteindelik kies God om deur Jakob te werk in plaas van Esau, en uiteindelik kies God om deur Dawid te werk in plaas van deur koning Saul. En so gaan dit deur die verlossingsgeskiedenis voort. God kies uit soewereine genade deur wie hy sy verlossingsplan wil uitvoer. Punt nommer 5. Die verbond is 'n geloofsgemeenskap, nie 'n etniese gemeenskap nie. Om in die nageslag van Abraham te wees, beteken nie dat jy outomaties deel bly van die verbond nie. Israel en die verbond is nie dieselfde ding nie. Israel was die verbondsvolk, maar almal wat uit Israel is, was nie noodwendig deel van die verbond nie, en almal wat buite Israel gebore was, was nie noodwendig uitgesluit van die verbond nie. Ons sien dit ook in hierdie gedeelte, dat hier spesifiek gesê word, dat jou seentjies wat gebore word uit jou uit moet besny word, maar ook wat jy van 'n vreemdeling met 'n slaaf gekoop het wat nie van jou geslag is nie. Met ander woorde, ook slawe wat jy van uit ander nasies uitkoop, daardie kindertjies, daardie mense moet ook besny word. Hulle moet deel word van die verbond, en ons sien dit oor en oor reg deur die Bybel, ook ons sien dit met Ragab, 'n Kanaanitiese prostituut wat deel word van die volk, deel word van die verbond, deel word van die voorgeslag van die Here Jesus Christus. Ons sien dit met Rut, 'n Moabitiese vrou, wat deel word van die volk, dieselfde God aanbid,
hierdie God belei as die ware God, deel word van die volk, deel word van die verbondsgemeenskap, deel word van die geslagsregister van die Here Jesus Christus. Dis nie, die verbond is nie 'n etniese volk nie, die verbond is 'n geloofsgemeenskap. Die etniese volk Israel was sinoniem met die verbond, in die ou bedeling, in die ou verbond, en ons sal daarby kom, want ons kom in die nuwe verbond en die vervulling in Christus. Maar hier word alreeds vir ons 'n leidraad gegee, dat die verbond nie net gaan oor Israel nie. Ons sien uiteindelik dat Ismael sy nageslag hulle losmaak van die verbond, dat hulle uitskuif uit die verbond uit. Ismael sy nageslag dien nie God nie. Ismael sy nageslag is wat ons vandag ken as die Arabiere. Vers 14, wie nie besny is nie, moet verwyder word onder sy volksgenote uit. In ander woorde, jy kan 'n Israeliet wees van suiwer bloed, gebore uit Abraham as 'n suiwer Israeliet. As jy weier om jou te besny, is jy nie deel van die verbond nie. En iemand anders wat groot geword het as 'n heiden en 'n ander volk en 'n slaaf gekoop is, hy kan deel word van die verbond. As iemand in die geloofsgemeenskap groot word, is hy deel van die verbond, beteken jy behoort aan die etniese Israel nie. En vandag kan ons sê, dis moontlik om deel te wees van 'n geloofsgemeenskap, dis moontlik om deel te wees van 'n gemeente van God, 'n ware kerk van God, en te bely dat jy Christus aanvaar as jou saligmaker en verlosser, maar dit nie werklik glo nie, nie werklik bekeer is nie, en nie werklik deel is van die verbond nie. In ander woorde, jy leef in die verbond, maar jy is nie uitverkoren en jy is nie gered nie. Dit is moontlik, en het gebeur. Belangrik om te besef, die verbond is 'n geloofsgemeenskap, en ook ongelowiges kan deel wees en leef binne 'n verbonds, 'n geloofsgemeenskap, al is hulle nie selfgelowig nie. Nommer 6, volke en konings sal voortkom uit Abraham en uit Sara. Dit bring ons by die twee naamsveranderinge wat ons kry in hierdie gedeelte, en as jy nou onthou wat ons aan die begin gesê het van die struktuur, aan die begin word gepraat van die beloftes, dan word die teken van die verbond gegee in die besnydenis, dan word weer gepraat oor die beloftes, die toebroodjie, en in die eerste gedeelte wat gepraat word oor die beloftes is die een naamsverandering, en in die tweede gedeelte wat die toebroodjie toemaak aan die ander kant is die ander naamsverandering, en tussenin staan die teken van die besnydenis, die teken van die verbond. En die naamsveranderinge is gering, dis klein, maar is noemenswaardig en is belangrik. So Abraham, die naam wat Abraham gedra het voordat hy Abraham geword het, Abraham is 'n samenstelling van twee Hebreeuse woorde. Die een is vader, Ab, of in Hebreeuse het af wees, wat in Afrikaans en Engels word die V-klank met 'n B vervang, wat in Hebreeuse V-klank sou wees. Af is vader en verhewe, ramroem, is die Hebreeuse woord vir verhewe. So dit kan beteken verhewe vader, of het kan beteken waarskynlik eerder die bedoeling die vader, met ander woorde God is verhewe, is wat Abraham sy naam beteken, en God kom verander sy naam, en hy sê nee, jy sal nie meer Abraham wees nie, jy sal Abraham wees, vader van nasies, vader van vele, vader van menigtes. Met ander woorde, sy naam het iets gesê van God, nou word sy naam was 'n stelling, nou word sy naam 'n profesie. Dieselfde gebeur met Sara. Sarai beteken my prinses of my vorstin, waarskynlik eerder my prinses sou mense dit noem. Sarai met die besitlike voornaamwoord was 'n troetelnaampie wat 'n pa vir sy dogter sou gee. Pa wat sy dogter sou noem my klein prinses. En God verander haar naam van 'n troetelnaam af na profesie toe. Sy sê nee. Ons vat die u weg aan die einde. Ons vat die besitlike voornaamwoord weg. Jy's nie my prinses nie. Dis dit wat 'n troetelnaampie was word 'n profesie. Jy's prinses. Menende, jy's koninklik. Uit jou nageslag sal daar konings voortkom. En dit word eksplisiet gesê van Abraham, dit word eksplisiet gesê van Sara, uit jou nageslag sal konings voortkom, en ons kry 'n element van die verbond wat ons nie voorheen gehad het nie. Dat God sê, uit hierdie volk wat ontstaan, sal daar koninklike nageslag voortkom. Uiteindelik sal die koninklike nageslag, en dit sal ons later sien met David, en sal ons later sien met die vervulling van die verbond in Christus, word daar die koninklike nageslag nie net konings nie, maar 'n baie spesifieke koning en 'n baie spesifieke koninkryk is Christus, deur sy kruis deur die koninkryk van God op aarde kom vestig. Dis die eerste leidraad wat ons daarvan kry, wat later deur Christus vervul sou word.
nummer 7, en dat is die laatste punt, en ik beloof, dit is niet als pris dat ik elke keer 7 punten heb, nie. Dis hoe dit uitwerk. Maar die laatste punt is die betekenis van die teken van die besnijdenis. So, ons sien hier die betekenis wat ingesteld wordt in die middelste gedeelte van die toebroekie, maar ons kan ook niet anders nie as om te besef, dis een baie vreemde en een interessante teken wat God kies om te gebruik vir sy verbond. In vers 10 sê God aan Abraham, dat elke wat mannelijk is, sonder hulle besny moet word. Vers 13 sê hy, so moet my verbond in julle vlees wees, as 'n ewige verbond. En die besnydenis het die doel om die mens wat in die verbond leef, te herinner, in besonder aan drie goed. In die eerste plek, die besnydenis is een gebruik wat die bloed laat vloei. So met elke besnijdenis, en die besnijdenis was iets wat in die openbaar gedoen was. Later van tyd was die besnijdenis gedoen in die tabernakel, later van tyd is die besnijdenis gedoen in die tempel of in die synagoge. Dit is iets wat gedoen was voor een klomp mense, sigbaar soos wat ons vandag nog die doop doen, so was die besnijdenis gedoen voor die hele geloofsgemeenskap. Om allemaal daarin te herinner, die bloed moet vloei as die verbond verbreek is. Die besnijdenis was een constante herinnering met elke babiekie wat gebore is, dat hierdie babiekie wat gebore is, is gebore in sonde en hy verdien die dood. Die bloed moet vloei, want die verbond is verbreek. Die tweede een, is dis een duidelike implikatie van een nageslag. Die besnijdenis word toegedoen tot die deel van die lichaam wat nodig is vir die vermeerdering, wat nodig is vir voortplanting. En dis 'n constante herinnering dat hierdie verbond het nie net met jou te doen nie, die verbond het te doen met jou kinders, die verbond het te doen met jou nageslag, en soos wat jy sondig is en sondig gebore is en die dood verdien, so verdien jou kinders die dood, maar jou kinders leef ook in verbond met God, en die verbond met dieselfde God wat een vurige fakkel en een rokende oond tussen die stukke vleis laat deurgaan het. Met ander woorde, jy leef ook in 'n verbond met God wat gesê het, hy sal jou kant van die verbond nakom. Maar dit herinner jou aan die nageslag. En die derde plek, dit is een permanente teken op een baie strategische plek. As jy eerst besny is, dit was een permanente proces met medische technologie, die is daar kan jy seker sulke goed omkeer, maar die bedoeling is, hier is een permanente proces, is een permanente letsel wat jou gegee word op een baie strategische plek waar jy dit elke dag sal sien, tenminste as jy genoeg water drink. Jy gaan elke dag besef, jy is deel van een verbond. Uiteindelik, wie in die verbond ingesluit is, mag dit nie vergeet nie. So ernstig is dat die Here sê, wie nie besny word nie, moet uitgeroei word uit die volksgenootheid. Die uitroei beteken een van twee dinge, en as onduidelikheid oor wat het beteken, kan beteken, jy moet doodgemaak word, jy verdien die doodstraf. Kan ook beteken, jy word uitgeskuif uit die volkheid, jy word weggejaag uit die volkheid, jy mag nie deel wees van hierdie volk nie. Dis asof jy een heiden is, asof ons niks met jou te doen het nie. Die effect is dieselfde. Jy verdien die oordeel van God. Liefdes, in Genesis 17 sien ons weer eens die groei en die verbond. Ons begin iets sien van waarheen God met die verbond op pad is en wat hy hiermee wil doen en hoe hy dit sal vervul en hoe hy sy plan gaan uitvoer. Die mens kry al hoe meer kennis van God, kry al hoe meer inligting en kennis van sy plan van verlossing. En hier in hierdie fase met Abraham sien ons, God bevestig sy beloftes. Die verbondsfases is met mekaar verbind, is een verbond. Die familie bly die norm vir verbondslewe. Die verbond is een geloofsgemeenskap, nie een etniese tyd nie. Die volke en koning sal voortkom uit Israel. En die teken wat hulle gegee het, 'n besondere betekenis. Hierdie tekens wys vooruit. Die bloed moet nog vloei. Die verbond is verbreek en die prys daarvoor is nog nie betaal nie. Uiteindelik uit Abraham en Sara sou 'n koninklike nageslag spruit en uit daardie koninklike nageslag sal daar een voortkom wat die volmaakte offer sal bring, wie se bloed sal vloei. En daardie een, ons Here Jesus Christus, sal die koninkryk van God kom vestig op die aarde en het moontlik maak uiteindelik dat volke sal voortkom, volke sal deel word, nasies sal deel word van die verbond van God. Die besnijdenis wys vooruit na die kruis van Christus waar die koninkryk van God kom vestig. Amen. Ons bid saam. Ons almagtige God en Hemelse Vader, ons kan nie anders as om te sien hoe u trekkie vir trekkie saam met die mens stap nie. Ons kan nie anders as om die parallelle te sien in hoe u
met die gevallen, sondige, zwak, onnoosele, dwaase mens werk, treekie vir treekie, dat hy jezelf verneder tot op ons vlak, om ons saam te neem op hierdie route, op hierdie pad van die verbond. Hy het die groot genade, hy het die groot liefde. Uiteindelik het die Seun gekom, en hy het dieselfde kom doen, hy het homself kom verneder en menselijke vlees aangeneem, selfs as 'n mens in nederige lewe gelei, en tree vir tree in die plek van die gelowige kom staan, tree vir tree kom staan in die skoene van die gelowige, homself laat doop asof hy self sonde gehad het, terwyl hy sondeloos was, uiteindelik 'n nederige lewe gelei het, en selfs bespot is en gehoon en gemartel en gekruisig is, terwille van ons wat verdien het om in die kruis staan. En daardoor bied hy vir ons verlossing, daardoor skenk hy aan ons die gerechtigheid wat ons Here Jesus Christus verdien het aan die kruis, en hy neem die skuld van ons af en laai dit op sy skouers, en daar lei hy helse smarte, die smarte wat ons verdien het om te lei. Die genade is onoortreffelik, die genade is vir die menselike verstand onverstaanbaar en onvergelijkbaar, en ons dank jy daarvoor en ons loof jy daarvoor. Ons wil bid dat jy hierdie genade van jy sal uitstort oor oom Martin hulle wat 'n baie swaar omstandighede het, wat alles verloor het, wat hulle lewe lang daarvoor gewerk het. Ons wil bid dat jy vir hulle sal bystaan, dat jy hulle sal vertroos, dat jy vir hulle sal bemoedig om nie moed te verloor nie, maar om voort te gaan en om aan te hou bou en te besef dat hulle steeds deel is van die koninkryk en dat hulle steeds skatte in die hemel het waar mot en roes het nie verniel nie, waar het nie kan verbrand nie. Ons wil bid dat hy vir hulle daar die besef sal gee en rustigheid in hulle harte sal gee. Ons wil bid dat hierdie geloofsgemeenskap sal oproep om hulle by te staan en hulle te help. Bid so ook vir oom Pieter hulle, ons bid so ook vir elkeen van ons broers en susters, elke lidmaat wat worstel en wat sukkel en wat verliese ly en wat hartseer het en pyn het en wat behandeling moet ontvang en elkeen wat moedeloos word in die omstandighede waarin ons leef en elkeen wat swaar kry onder die siekte, elkeen wat swaar kry onder die ekonomiese gevolg van die siekte wat ons mee te doen kry. Ons weet dat die genade vir ons genoeg is, ons weet dat die een is wat sorg, soos wat die reg deur die geskiedenis gesorg het vir die volk. Ons dank u daarvoor en ons loof u daarvoor in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Ons gee geleentheid vir die opneem van die liefdegawes.
In antwoord op die prediking Psalm 105, vanavond sing vers 1 en vers 5. Die Heer wat van geen wankel weet nie, sal nimmer sy verbond vergeet nie. Al sy beloftes bly van kracht tot in die duisendste geslag. Verbond met Abraham sy vriend bevestig hy, van kind tot kind. Vers 1, vers 5, Psalm 105. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van u. Amen.